Oma, een lieflang voor haar dochters, een zuster en een vriend voor wat en zwaar. Zij was gepraat over grenzen. Ons geer aan wie die eer van mijn herder Marta ons hebben. Om te weten, om te zeggen dat ik ook wel zie. Dank u voor ons ma. Dank u voor mijn vrouw, vrienden en vrienden. Gaan rust ma. Gaan rust, ma moet happy. Sama urabala. Gaan rust in vrede. Ons happy. Ons Jan is happy. Gaan rust ons ma. Gaan rust ons zuster. Gaan rust ons koesie. My herder. Die rust. Die vrede. As dit wat is. Ons roep op dat hulle die klein kinders met so kort lief en algemene jeug aan ons transmissie te doen. Al die klein kinders en die algemene jeug van die kerk. Verskoning, ons sal die kranslesing kort voor die boodskap doen. Ons sal die kranslesing voor die boodskap doen. Yes, dat is mijn krant doen. Samen. Ons gaan 'n kort geleentheid gee aan ons ma Pastoor Jacobs van de A. As hy hier is, vraag haar om aan die plek. Maar Jacobs en die hele moeders van verskillende bedienings, asseblief die dames, ek kan vinnig afloop. Ons staan onrus.